Jeremia, hoofstuk 33. Verder het die woord van die Heere vir die tweede keer tot Jeremia gekom, terwyl hy nog opgesluit was in die voorhof van bewaking en gesê: So spreek die Heere wat dit doen, die Heere wat dit formeer om dit te bevestig. Heere is sy naam. Roep my aan, en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie weet nie. Want so sê die Heere, die God van Israel, met betrekking tot die huise van hierdie stad en die huise van die konings van Juda wat omgegooi is, as verdediging teen die walle en die swaard. Hulle kom wel om te veg teen die Galdeërs, maar dit is om die huise te vul met die lyke van mense wat ek verslaan het in my toorn en in my grimmigheid, en oor al die boosheid van diegene om wie ek my aangesig vir hierdie stad verberg het. Kyk, ek laat vir die stad genesing en gesondmaking tot stand kom, en sal hulle gesond maak en aan hulle openbaar 'n oorvloed van duursame vrede. En ek sal die lot van Juda en die lot van Israel verander, en hulle bou soos tevore. En ek sal hulle reinig van al hulle ongeregtigheid, waarmee hulle teen my gesondig het, en vergewe al hulle ongeregtighede, waarmee hulle teen my gesondig en teen my oortree het. En die stad sal vir my wees 'n vreugdevolle roem, 'n lof en 'n sieraad by al die nasies van die aarde, wat sal hoor van al die goeie wat ek aan hulle doen, en hulle sal bewe en ontroer word oor al die goeie en oor al die vrede wat ek daaraan bewys. So spreek die Heere, in hierdie plek waarvan julle sê, dit is woes, sonder mens en sonder dier, in die stede van Juda en op die strate van Jerusalem wat verwoes is, sonder mens en sonder inwoner en sonder dier, sal weer gehoor word die stem van vreugde en die stem van vrolikheid, die stem van die bruidegom en die stem van die bruid, die stem van die wat sê, loof die Heere van die leerskare, want die Heere is goed, want sy goedertierenheid is in ewigheid, van die wat 'n lofoffer bring in die huis van die Heere, want ek sal die lot van die land verander soos tevore, sê die Heere. So spreek die Heere van die leerskare, in hierdie plek wat woes is, sonder mens of dier, en in al die stede daarvan sal weer 'n weiveld vir die herders wees, wat troppe klein vee laat lê en rus. In die stede van die gebergte, in die stede van die laafveld en in die stede van die suidland, en in die land Benjamin en in die omstreke van Jerusalem, en in die stede van Juda, sal die troppe klein vee weer by die teller verbygaan, sê die Heere. Kyk, daar kom daar, spreek die Heere, dat ek die goeie woord in vervulling laat gaan wat ek gespreek het aangaande die huis van Israel en die huis van Juda. In die dae en in die tyd sal ek vir Dawid 'n spruit van geregtigheid laat uitspruit, en hy sal reg en geregtigheid doen in die land. In die dae sal Juda verlos word en Jerusalem veilig woon, en dit sal die naam daarvan wees: die Heere, ons geregtigheid. Want so sê die Heere, daar sal vir Dawid nie 'n man ontbreek wat sit op die troon van die huis van Israel nie, en daar sal vir die Levitiese priesters nooit voor my aangesig 'n man ontbreek wat altyd deur brandoffers bring en spysoffers aan die brand steek en slagoffers berei nie. En die woord van die Heere het tot Jeremia gekom en gesê: So spreek die Heere, as julle my verbond met die dag en my verbond met die nag kan verbreek, dat daar geen dag of nag op hulle tyd is nie, dan sal ook my verbond met Dawid my knegt verbreek kan word, dat daar vir hom geen seun sal wees wat regeer op sy troon nie, en met die Leviete die priesters, my dienaars. Soos die leer van die hemel nie getel en die sand van die see nie gemeet kan word nie,
So sal ek vermenigvuldig die nageslag van my knecht David en die leviete wat my dien. Verder het die woord van die Here tot Jeremia gekom en gesê, het jy nie gemerk wat hier die volk spreek nie as hulle sê, die twee geslagte wat die Here uitverkies het, die het hy verwerp. En hulle verag my volk sodat dit geen nasie voor hulle meer is nie. So sê die Here, as ek my verbond met dag en nag, die insettinge van hemel en aarde nie vasgestel het nie, dan sal ek ook die nageslag van Jakob en van my knecht David verwerp, dat ek nie uit sy nageslag heerser sal neem oor die nageslag van Abraham, Isaac en Jakob nie, want ek sal hulle lot verander en my oor hulle ontferm.